ontdek die waarheid van die Bybel, die boek Hebreërs hoofstuk 10, deel 134. Ek is professor Hannes Redelinghuis van die eerste gemeente van Jaffa, Suwan, Suid-Afrika, Pretoria, Montana gemeente, ook internationaal. Sou jy belangstel in enige van die Bybelpakkette, verskoon my, enige van die Bybelpakkette, boekpakkette, die legkaart studie gids Bybel, the two keys to the book of Revelations, enige van die ander boeke, enige inligting benodig, enige vraag het, kontak pastorika my vrou 072-367-124 op gaan in my webtuiste https://jaffashua.co.za. As dit eerste keer is dat jy na die reeks kyk, gaan na die boek Hebreërs hoofstuk 1 deel 1. Begin daar so en stap deur hom, daar's 'n magt om inligting. Glo my. Vat so 'n paar seatbelts saam wat jy gaan uit jou stoel uitval. Ek wil vir die nuwe kykers vra as dit die eerste keer is, subscribe dat jy kan kennisgewing kry van elke boodskap wat deurkom. Deel ook hierdie link met jou vriende en maak jy gereed vir 'n paar geestelike skokke. Kom dan bid ons saam. Wonderbaar raadsman, sterke Elohim, vrede vos. U wie die eerste is, die begin en die einde, die alfa en die omega, die wat ek is, wat ek is. Dankie dat ons vanmôre nie as vreemdelinge kom en bedelaars nie. Maar ons kom vanmôre as u kinders bloed gewas deur die bloed van Jahashua, geopenbaar in die geopenbaarde woord, in die bo-natuurlike geopenbaarde woord, in die waarheid. Dankie Vader dat ons as Jahviste nie in 'n leen lewe vanmôre nie, maar dat ons in die vrees en in die goedheid en in die kennis en in die insig en u wysheid kan wandel. Sien ons vanmôre terwyl ons gretig is om te hoor wat u vir ons wil sê en u die woord met ons deel. Geef ons ontvanklike sielsdimensie en geestelike oor om te hoor en te verstaan wat u vir ons sê. Maak ons vry van godsdienstige dogmatiek en leringe en tradisies. En bring ons by die geopenbaarde woord. Ons bid dit in die naam bo elke naam. Die naam Jahashua. Laat dit so wees. Halleluja. Halleluja. Baie welkom by Ontbyt met Prof. Hannes. Mag dit vir jou 'n wonderlike geleentheid wees vanmôre terwyl ons met Hebreërs hoofstuk 10 besig is. En daarvan af het ons afgedraai na 1 Korinte 15. Ons is by deel 28. Nou het agtergekom op die einde van gisteroggend se tyd, toe die tyd ons gevang het, het ek net die skrif klaar gelees. En ek het u gevra om bietjie verder te lees. Maak dit vir u sin, het u stukkies van die puzzel opgetel, die legkaart. Vers 28, wanneer hy en wanneer alles aan hom die seun onderwerp is. So dis nie nou onderwerp nie. Dan sal ook die seun self hom onderwerp aan die een. Die een. Wie is dit? Is Vader. Wat alles aan hom onderwerp het. Omdat Jahwe alles in almal kan wees. So, hoe word Jahwe alles in almal? Deur sy seun. Daarom sê hy in Hebreërs 1 vers 1, julle ouens wat so graag profete wil hê in die moderne tyd. Hebreërs 1:1 sê in die ou tyd het Jahwe tot die volk, Jahwe die Almagtige, die Vader, tot die volk gespreek deur profete. Maar vandag spreek hy tot ons deur sy seun. Gebruik die roog. So wat sê dit vir ons hierso? Hy wil met ons deel. Hy wil tot ons spreek deur wie? Deur sy seun. Kyk, dis wat die skrif sê. Vers 28. En wanneer alles aan hom die seun onderwerp is, dan sal die seun self hom onderwerp aan die een. Dis Jahwe wat alles aan hom, dis die seun, onderwerp het, sodat Jahwe die Vader alles in almal kan wees. Goed, vers 29. Nou wil ek hê, eers moet nou al die skrifgedeelte 'n paar keer gelees met huiswerk.
kan u hom vir my verduidelik? Ek gaan hom lees, dan moet u vir die mense langs jou gou sê, wie verstaan jy, verstaan u, is praat hy van. Anders, wat sal hulle doen? So, by hulle moet ons by die hulle kom, daar moet jy dadelik stilstaan. Wat hulle, wat sal hulle doen wat hulle vir die dode laat doop? As die dode geheel en al nie opgewerk word nie. So, iemand hierso doop mense wat nie glo in die opwekking van die dode nie. Dis eintlik wat apostel Paulus sê. Anders, wat sal hulle doen wat hulle vir die dode laat doop, as die dode nie geheel en al nie opgewek word nie? Waarom laat hulle nog vir die dode doop? Ora, dan vers 30, waarom is ons elke uur in gevaar? Kom ons bly by vers 29. Kan u dit vir my verduidelik? Kan u dit vir iemand verduidelik? Anders, wat sal hulle doen wat hulle vir die dode laat doop? As die dode geheel en al nie opgewek word nie, glo u dat die dode gaan opgewek word? O ja, verseker. So waaroor laat ons ons onderdompel? Omdat Romeine 6 vers 1 tot 12 van die skrifte sommer net so sê dat ons groei gelykvormig aan Jafashua deur die bad van wedergeboorte. Het jy dit? So ons word gedoop wetend dat die dode gaan opstaan. Maar hy sê hier's 'n groep mense wat glad nie glo aan die dode wat gaan opstaan. Dis as ek die vers na agterste voorlees. Kom ek lees die vers agterste voor. Kom ek begin daarby waarom. Dis so aan die einde van vers 29. Waarom laat hulle nog vir die dode doop? Vers 29. Anders, wat sal hulle doen wat hulle vir die dode laat doop? So, as julle nie glo dat die dode gaan opstaan nie, waarom laat julle vir die dode doop? Met wie praat apostel Paulus sê? Jy sien, daar was Fariseërs en daar was Sadduseërs. En dit verduidelik ek vir jou ook in die regkaartstudie gesbybel, 'n hele beskrywing. Die Sadduseërs het nie geglo aan die opstanding van die dode nie. Die Fariseërs glo aan die opstanding van die dode. Die Sadduseërs glo nie aan die opstanding van die dode nie. Die Sadduseërs glo ook nie aan die werkinge van engele nie, die bedieninge van engele nie. En die Sadduseërs glo ook nie aan die Ruach, die Heilige Gees nie. So as drie dinge. Die Fariseërs glo in al drie hierdie dinge. Hulle glo daar's 'n opstanding van die dode. Hulle glo daar's die bediening van engele en hulle glo in die werkinge van die Ruach, die Heilige Gees. As ek my gedagtes kan daar teruggaan in Handelinge wanneer Paulus dan voor die Joodse raad, die Sanhedrin, die raad van 70 verskyn. Nou hulle was Fariseërs en Sadduseërs. Dan sit hy die katte tussen die duwe in. Hy sê ek is 'n Fariseër. Ek glo in die opstanding van die dode. Hy sê, en dis omdat ek glo in die opstanding van die dode en die werkinge van die Ruach HaKodesh en die bedieninge van engele, dis hoekom julle Sadduseërs my met klippe wil doodgooi. Nou die Sanhedrin was 'n raad van 70, dit was soos 'n ouderlingsraad wat oor grondgebiede besleg het en oor dispute en goed voordat na die koning toe gaan. So wat doen hierso? Is Paulus steek die twee kampe aan die brand. Want skielik staan die ou en die Fariseërs en ons sê ons glo in die opstanding. Die ou sê daar is nie opstanding nie. Ons glo in die Heilige Gees, daar is nie Heilige Gees nie. Ons glo in engele, daar is nie engele nie. So wat sien ek in die Sadduseërs? Ek sien agnosme. Ek sien ateïsme. Hulle sê hulle is God, as hy sterf is hy dood. Hy is soos 'n dier. Hy het niks wat voortlewe nie. Want hy glo in die opstanding nie.
Hy het nie 'n Heilige Gees wat hom kan oortuig of met hom kan werk nie. En Vader Jaffa kan ook nie 'n engel stuur om met hom te deel nie, want daar is nie sulke goed nie. So hy kan hoere en moer en lewe soos als en hy kan steel en hy kan alles doen, hy kan nog steeds 'n fariseer wees. En hy sit in die tempel, hy is deel van die bediening van die sinagoges. Die fariseers en sadiseers het die sinagoges bedien. Wat is 'n sinagoge? 'n Klein kerkie wat almal kon nie by die groot tempel by Mose by Salomo se tempel uitkom nie. So hulle het sinagoges gehad in verskillende dorpe. Alright. En dit so wat gebeur? Dis van met wie Paulus hier praat. Hy praat met hierdie sadiseers. Hoeveel van u dit geweet? Nou sê Paulus hierso. Hy sê julle is soos die sadiseers. Anders wat sal hulle doen wat hulle vir die dode laat doop? Wat sal hulle doen as julle hulle vir die dode laat doop? As die dode geheel en al nie opgewek word nie. So wat het die sadiseers gedoen? Hulle het in die doop geglo om die doop te praktiseer. Maar hulle het nie geglo in die opstanding. Dis wat Paulus vir hulle sê, julle skyn heiliges. Ja, van swart wil ek sê, julle wit gepluisde grafstene. Mooi van buitekant, wit baarde, wit kleure en alles aan. Maar binne is julle doodsbene, julle vrot, man. Anders, wat sal hulle doen, hierdie saliseers, wat hulle vir die dode laat doop? Kijk hoe makkelijk lees het nou. Maak 'n nota daar. Anders, wat sal hulle doen? Daar by die hulle skryf daar saliseers. Maar prof, ons kryk nie in ons Bybel nie, is heilige boek. Dis 'n handboek, 'n Bybel is 'n handboek. Hy moet werk. Kom, ek wys net so vinnig of jy so. Dis hoe 'n Bybel moet lyk. Hy moet werk. Hy is daar om notas in te maak. As dit jou kan help om die skrif te verstaan, beter te verstaan, en die evangelie te kan preek. Maak notas. Dis 'n boek, dis 'n handboek. Dis 'n lig op ons pad. Die oomblik as hy met die roog gesal, dis 'n gewone boek. Hy beteken niks as hy daar op die rak lê nie. Maar as hy met die roog gesalf is, dan is dit a joy unspeakable and full of glory. Halleluja. Hy moet benad word met die roog. Anders, vers 29. Wat sal hulle naamlik die sadiseers doen, as hulle, daarbys hulle sadiseers, vir die dode laat doop? Want hulle het nie geglo dat die dode gaan opstaan nie. Nou sê, as die dode, nou steek Paulus hulle bietjie met 'n naald, né? As die dode geheel en al nie opgewek, eintlik sê, as jy daar moet eintlik staan, as jy nie glo dat die dode geheel en al opgewek word nie. As jy nie glo dat die dode geheel en al opgewek word nie. Nou sê in die laaste gedeelte van vers 29, waarom laat hulle nog vir die dode doop? Die sadiseers. Want hulle het die doop ritueel gehou. Want dit het vir hulle lekker gelei. Maar hulle het nie geglo aan die opstanding van die dode nie. Hulle het nie geglo aan die roogwerkinge nie. Of in die roog akkedesh nie. Hulle het nie geglo aan die werkinge van engele of die bestaan van engele nie. Verstaan u vers 29? So duidelik soos daglig. Nou sê hy vir ons hierso in vers 30, waarom is ons elke uur in gevaar? Waarom is ons elke uur, waarvoor sal u sê, sal Paulus nou so vraag? Waarom is ons elke uur in gevaar? Vraagteken. Want die woord, die geopenbaarde woord, die bonatuurlike geopenbaarde woord van Jafashua, namelijk die evangelie van die ewige lewe deur die genade bloed van Jafashua, was in stryd met dit wat die fariseers geglo het, en sekere goed van die sadiseers ook, daar is ander goed van die sadiseers ook, want die sadiseers en fariseers was broeders gewees van mekaar. Ek praat van die sinagoges, dit is geen heiliges, dis hulle daai, of die sinagoges is godsdienstig is, is hulle daai. Gedaante van godsaligheid waar daar geen krag is nie. Want Jafashua het nie net die sadiseers uitgesonder nie, toe hy met die fariseers, hy sê hy het met die fariseers en sadiseers gepraat, as jy hulle skynheiliges.
Julle skyn heilig is. Julle lyk soos wit gepleisterde grafstene. Mooi van buitekant, maar binnekant vol doosbene en wurmse goed. Waarom is ons elke uur in gevaar? Wanneer jy die evangelie, wanneer jy die geopenbaarde evangelie van Yahshua verkondig, loop jy 'n gevaar. Hoekom? Jy het 'n gevaar dat jy familie gaan verloor. Jy het 'n gevaar dat jy gaan vriende verloor. Jy het 'n gevaar dat jy dalk vennootskappe en besighede goed gaan verbreek kry. Maak nie saak nie. Weet jy wat sê ek? Vir elke een wat van my af wegstap, gee jy van my 20 ander wat saam met my wil stap. En dis hoekom ons op die oomblik in die miljoene intel. Nie honderde duisende nie, in die miljoene. Want Jahwe is besig om vir ons die deure oop te maak. In ander lande, soos Arabië, en jy kan nie glo nie, in Indië, in Rusland, in China, daar's Afrikaanse mense oralste. En kan jy dink wat gaan gebeur as ons binne die volgende 2-3 maande gaan begin as Jahwe lewe sonde spaar om hierdie openbarings evangelie in Engels te bedien, gaan 'n veldbrand wees wat nie eens die duiwel se kan stop nie. Niemand sal dit stop nie. Hoekom? Want die wind van die Ruach HaKodesh gaan hom net aanwaai. Jy praat so tonge vas gesien, so tonge van vuur wat hulle verdeel op elkeen gaan sit op die dag van Pinkster. You ain't seen nothing yet. Kyk wat Jahwe van plan het. Want hy sal nie kom voordat die evangelie aan die ganse wêreld verkondig word nie. Tot môreoggend. Gaan lees die res. Gaan na vers 31 toe. Lees verder. Ons praat weer. As Jahwe lewe en sonde spaar. Maranatha. Yahshua kom weer. Halleluja.